Baie welkom by hierdie nagmaals erediens. Dis 'n voorreg om saam met jou rondom die nagmaaltafel te kan wees vandag. As jy graag wil, kan jy op die stadiums nou die program stop en kan jy dan by die huis vir julle die wyn en die brood gereed maak sodat julle nou saam met ons kan nagmaal vier. Liewe broers en susters, liefde, genade en vrede vir julle van God, ons Vader, wat vir ons innig lief is, van Jesus Christus, sy Seun, ons Verlosser, die opgestaande Here, en van die Heilige Gees, ons Trooster. Amen. Ek nooi jou om nou saam met ons 'n lied te sing, wat die redes wat baie meer is as wat ons kan noem gee van waarom ons opgewonde is om die Here te loof en te prys. Die lied se naam is Daarom. Kom ons verootmoedig ons voor die Here. Ek lees vir ons uit 1 Johannes 1 vers 5 tot 9. Dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig. Naamlik, God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het, maar ons lewe in die duisternis, dan lieg ons en dan handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe, soos wat hy in die lig is,
dan het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en dan reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van ons sondes. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, dan bedrieg ons onsself en dis die waarheid nie in ons nie. Maar, en dis 'n belangrike maar, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes, en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Ons gaan nou ons skuld voor die Here bely. Ons gaan vir die Here sê, Here, hier is ek, met alles wat ek is en alles wat ek het, van my kroontjie tot my toontjie, gee ek oor aan U. En ek buig voor U in verootmoediging. En daarom nooi ek jou om nou te luister of met vrymoedigheid dan ook saam te sing die lied met die titel I Surrender. Nou kan ons, as vrygemaakte, vrygespreekte kinders van die Here, met vrymoedigheid in gebed
voor die Here verskyn. Kom ons buig ons hoofde in gebed saam. Here, ons Here, so baie dankie dat ons vandag so saam kan wees rondom die tafel. Dankie vir u woord. Dankie vir die sakrament van die nagmaal, die brood, die wyn. Here, ons is in ons geloof so wankelrig. Daarom het ons nodig om gereeld herinner te word van waar ons vandaan kom, hoe ons gekom het tot hier as u kinders. Is dit nodig dat ons deur hierdie tekens van die brood en die wyn herinner word, dat ons verlossing uit genade alleen is, omdat God se liefdeshart vir ons warm klop, soveel so dat hy sy seun gestuur het, om in ons plek vir ons te kom sterf, sodat ons saam met hom ook kan opstaan tot 'n nuwe lewe. Mag u woord vanoggend en ook die bediening van die nagmaal ons in ons geloof opbou, versterk en motiveer deur die kragwerk van u Heilige Gees. Amen. Ek nooi jou om die volgende twee tekste solank in die hand te kry. Ons gaan 'n teks lees uit Jesaja 53 en dan gaan ons 'n paar tekste lees uit Efesiërs 1. Jesaja 53 en Efesiërs 1. Ek lees onlangs 'n verhaal op internet van Ellen Warren met die titel The Blood of an Overcomer. The Blood of an Overcomer. En dis 'n verhaal wat hom in die middel 1800s afspeel. In 'n tyd toe Parys in Frankryk 'n verskriklike siekteplaag getref het wat ons vandag ken as wit seerkeel. En veral klein kindertjies het baie die honderde, as dit nie duisende is, daaraan gesterf nie. En op daardie stadium was dit 'n onbekende siekte. En daar was twee dokters wat gewerk het aan wat hulle genoem het die kiemteorie. En dit het gegaan oor navorsing oor die verspreiding van kieme wat uiteindelik dan aanleiding gee tot die verspreiding van siektetoestande. Dr. Felix Roux, wat 'n Joodse dokter was, het saam met Louis Pasteur gewerk om hierdie kiemteorie te bevestig en daaroor navorsing te doen. En toe gebeur 'n verskriklike ding. Dr. Felix Roux se kleindogter sterf aan wat ons nou ken as wit seerkeel. En hy het homself beloof, hy gaan nie rus voordat hy hierdie siekte toestaan uiteindelik geïdentifiseer het. En uiteindelik saam met dokter Pasteur 'n oplossing daarvoor kry nie. Hy het hom letterlik vir dae lank in die laboratorium toegesluit. En hy het baie baie hard gewerk om uiteindelik die antwoord te kry. En toe is hulle reg om 'n eksperiment uit te oefen. Hulle het 20 baie sterk, mooi perde na die laboratorium toe gebring. Verskeie wetenskaplikes, dokters en selfs verpleegpersoneel het uit nuuskierigheid gekom om hierdie eksperiment dop te hou. Hulle vertel dat Dr. Roux uit 'n groot staalkabinet 'n emmer uitgehaal het. En in die emmer was hierdie kiem wat hulle uiteindelik ook geïsoleer het, geïdentifiseer het, geïsoleer het en toe in die laboratorium gekweek het. Het hy 'n emmer uitgehaal wat vol was van hierdie bepaalde kieme. Soveel so sê hulle dat dit heel waarskynlik genoeg was
om die hele Parysse bevolking uit te wis. En toe sweer Dr. Roo daardie kieme by die hande vol aan hierdie 20 perde se neuse in hulle bekke op hulle tonge en ja selfs oor hulle oë sodat hulle heeltemal daarmee besmet sal wees. Baie gou het hierdie perde 'n verskriklike hoë koors ontwikkel en het een na die ander perd gesterf behalwe een. En vir dae lank het daardie een perd gelê lam siek tot die dood toe siek. Soveel so dat Dr. Roo en Dr. Pasteur hulle beddens naby getrek het en selfs daar geslaap het om hierdie bepaalde perd op te hou. Intussentyd het baie wetenskaplikes en dokters die pad gevat en gesê ag hierdie eksperiment bewys dat hierdie siekte dodelik is, maar dit is nou dit. Menende dat hierdie een perd tog uiteindelik ook gaan sterf. 'N Paar dae het die perd so gelê en wonder bo wonder het die koors begin breek. Hulle vertel dat dit een nag 2 uur die nag gebeur. Wat die stalkneg die doktore gaan wakker maak het en gesê het hier's 'n verandering. En hulle het daai verandering deur die nag en deur die hele volgende dag gemonitor en daardie middag, laatmiddag, toe staan die perd op. Hulle gee vir hom kos en hulle gee vir hom water en die perd is sterk genoeg. En toe doen Dr. Roo 'n aaklige ding. Hy vat 'n hamer in die hand en hy slaan die perd tussen die oë morsdood. En onmiddellik is hy by en hy onttrek al die bloed wat hy kan uit daardie perd uit. Hulle vertel dat hy hom met spoed gehaas het na die hospitaal in Parys. Dat hy ingebars het en by almal verbygehardloop het. En dat hy in die kindersaal ingehardloop het waar om en by 300 babas gelê het. Dodelik siek nadat honderde al gesterf het. En toe het hy begin om hierdie bloed in daardie kinders in te spuit. Een vir een. Die verhaal lui dat almal behalwe 3 babas oorleef het. Danksy wat Dr. Roo gedoen het. 'N Verhaal van wonderlike verlossing. Maar op 'n aaklige manier. Wonderlike verlossing. Op 'n aaklige manier. Ek nooi jou om nou saam met my te lees uit die Bybel. En ons lees Jesaja 53 vers 5. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moet bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En dan lees ons Efesiërs 1 vers 3 tot 8. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons
oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Let op die baie keer wat die woord genade in hierdie teksgedeelte gebruik word, en dan vers 7 weer, deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God. Die profesie van die Messias se koms in Jesaja 53. Die vertelling van Paulus rondom die bloed van Jesus waardeur ons verlossing en vergifnis kry, is na aanleiding van die wonderlike verhaal van ons verlossing deur die kruisdood van Jesus Christus. Maar dit is ook 'n verhaal wat vertel van die aaklige. Die aaklige wat dit gekos het sodat ek en jy verlos kan word deur die bloed van Jesus Christus. Daarom vriende, kom ons neem die brood in die hand. Hierdie brood herinner ons. Dit herinner ons aan die fisiese, liggaamlike lyding en pyn. Die spot, die vernedering wat Jesus ervaar het. Dit was die akligheid van wat hy moes ervaar, omdat hy onder die oordeelhand van God gekom het. En daarom, as ons hierdie brood breek, kom ons dink daaraan dat Jesus se liggaam so vir ons gebreek is. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Kom ons neem die wyn of die druiwesap dan in die hand. Deur die bloed van Jesus wat van die kruis af gedrup het, het daar vir ons vergifnis en versoening gekom. Sodat mens nie meer vyand van God is nie, maar nou in 'n naby verhouding met hom kan leef. Daarom neem dit in die hand, drink dit en dank God vir sy bloed wat vir ons gevloei het. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir die wonderlike verlossing wat u gebring het in Jesus Christus. Dankie dat ons deel kan hê aan die vryspraak, die vergifnis, die verlossing. En ons het vanmôre net weer herinner aan die aaklige werklikheid van wat dit gekos het vir Jesus om sy plek in die hemel prys te gee, mens te word, 'n pad van lyding te loop en uiteindelik as 'n vervloekte onder die oordeelhand van God te sterf en weer opgestaan het uit die dood, sodat ons saam met hom kan opstaan tot 'n nuwe lewe. En daarvoor wil ons vanoggend vir u kom sê so baie dankie. En Here, ons bid, ons vra dat u deur u gees ons geloof sterk sal maak.
dat u vir ons die innerlike motivering en krag sal gee, soos wat 'n mens krag en energie uit voedsel uitput, om u met hernieuwde toewyding te dien. Uit dankbaarheid, en omdat ons vir u so ongelooflik liefhet. Dankie vir die brood, dankie vir die wyn, dankie vir die gebreekte liggaam, dankie vir die bloed, sodat ons genesing kan kry, vergifnis, versoening, die moontlikheid tot 'n nuwe verhouding met u. En as ons dit leef uit dankbaarheid, Here, gebruik ons om van hierdie wêreld 'n beter plek te maak as burgers van u koninkryk. Dat ons nie moeg en moedeloos sal word oor al die probleme en al die krisisse wat ons in die gesig staar nie. Maar dat ons met hernieuwde, kragtige geloof doelgerig sal lewe. Met die gebed, Here, laat u koninkryk kom. In Jesus Christus se naam. Amen. Liewe vriende, deel van 'n dankie sê lewe is dat ons die Here ook dien met ons besittings en uit ons besittings. Die Bybelse beginsel is die gee van 'n dankoffer. In die Ou Testament was dit die wet van 'n tiende. Maar ons staan nie meer onder die wet nie. Maar dit beteken nie dat ons nie ons verantwoordelikheid moet nakom om ons dankoffers met blymoedigheid te gee. Veral nou in hierdie grendeltyd moet ons nie nalat om ons dankoffers te gee soos die Here van ons vra nie. Ons gaan, nadat ek die seën uitgespreek het, luister na 'n lied en julle is baie welkom om dit saam te sing. Dit is liedboek 417, 'n wonderlike loflied. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sê, ek is by julle elke oomblik in tyd tot aan die einde van tyd. Kind van God, burger van God se koninkryk, gaan leef met 'n versterkte geloof. God seën ons deur sy seun Jesus Christus. Amen.